beweringen van seksuele misdaden tegen boerenvrouwen en kinders tijdens die tijd van die verskroeide aardebeleid. Maar hoekom weet ons zo'n manier van? Wat precies het gebeur? En is hierdie gebeure dan doelbewustelijk toegesneer? Een ander interessantheid in verband met die lot van vrouwen en kinders tijdens die Anglo-Boereoorlog was vrouwens wat door Britse soldaten of mensen in diens van die Britse leer gemolesteerd is en in baie gevalle verkracht is. Daar is enkele gevallen van verkrachtings wat vertel word. Nico Moelman se boek Boe Go en die verhoogstuk Kamboer wat hierop geskooi is, vertel die tragische ware verhaal van Suzanne Nel, wat wreedaardig in die Windburgse concentratiekamp door twee Engelse officiere en een joiner verkracht en vir die aasvoets achtergelaat is. En toe hoorde ik aan mijn been tussen die tenten deurgesleep en bij die helder verlichte tent van die kampcommandant ingesnap. Daar is twee Britse officieren bij die tafel. Ik ken hulle. Ik zie hulle elke dag. Christian Schutter, die joiner, skree: "Hier is hy, die hoer, die kampse hoer." Dis Christian Schutter. Dis Christian Schutter. Hy swyk nou die vloer neer en een van die kakies gryp my aan die haar en trek my oorend. Is Hamilton Peak. Ek gryp sy baadjie vas in 'n knoop. 'N goue knoop breek af en dit rol oor die vloer. Skutter val op sy knie om dit op te tel. Daar is drie van hulle. Hulle druk my vas op die bed. Hamilton Peak gooi my rok oor my kop, sodat ek niks kan sien nie. En hoe weet ek wat hulle gaan doen? Ek weet wat hulle gaan doen. En ek voel dit nog voordat hulle dit doen. En ek ruk my kop onder die rok uit. En dit wat hy doen. En die pijn. En ek kan dit help nie. My tanden wat dier die kraakbeen van sy oor byt. En daar is bloed op my gezicht en daar is bloed in my mond. En die pijn. Ek wil die pijn terugsmuit. Ek voel die warme taalsmaak van sy bloed in my mond. Ek voel die knobbelvlees die oorlel in my mond voordat ek het uitspoeg, uitkots. Hy het geskree. Hamilton Peak. Hy het gechunk soos 'n donderse hond. En toe lig hy die whiskybottel op. Het glim soos 'n mes in sy hand. En toe versplinter die nagte in my kop. Maar dit was nie net die boerevroue wat deur die Engelse soldate verkrag is nie. Daar's ook gerugte dat daar seksuele misdrywe teen kinders gepleeg is. Die Engelse boeremeisjes kom al op plaas en in die kampe en baie discreet, baie onder die tafel is hulle weggevoer vir die plezier van Engelse. Kinders is definitief gemolesteer gedurende die boereoorlog. Ek het dit by oom Stryn gehoor, wat vertel het hoe is daar by Wepener twee seuns weggevoer wat na Engelse tent gevat is en nooit weer teruggekom het. Nou, mense sal nie weet hoekom vat jy ons hier na die tent vol versiere toe wat nie terugkom nie. In die argief van Bloemfontein word die private dokumente van oud-minister Klaasie Havenga weggebere, wat onder andere 'n verslag genaamd die Havenga-verslag met dosyne verklarings van boervroue oor hul ontberinge tydens die Anglo-Boereoorlog bevat. Havenga het 'n moratorium op sy private dokumente geplaas en versoek dat dit eers 25 jaar na sy afsterwe aan die publiek oopgestel word. Eers in 1982 is hierdie verklarings aan die publiek oopgestel.
Maar wie was Klaasie Havenga? En hoekom is hierdie verslag vir so lank begrawe? Klaasie Havenga van die Vorderstmid distrik was op kommando as 17-jarige seun. In Augustus 1900 word hy sekretaris van generaal Hertzog en hulle veg in die Suidwestelike Vrystaat. Hy is nou 18 jaar oud. Hy was 'n prokureursklerk gewees, intelligente mannetjie. En wanneer hierdie konsentrasiekamp onheilighede plaasvind en wanneer vroue en kinders in die veld en by die plaashuise mishandel word en daar aanrandings is en selfs gerugte van verkrachtings, lyk dit vir ons, daar is nie 'n dokument wat vir ons die inligting gee nie, lyk dit vir ons asof Hertzog vir sy sekretaris Klaasie Havenga aanstel om verklarings af te lê van hierdie vroue met wie dit gebeur. Dit is saamgestel in 'n leer wat genoem is die Havenga verslag. Hy is eintlik, soos ek verstaan, in twee dele. Die een deel is die name van die mense wat genoem is moes vir 100 jaar stilgehou word, dat hulle kon allemaal doodgaan en daar nie haat was nie. Die andere gedeelte was, het was so sensitief dat mense wil nie daarvan weet nie. Want die boer het nie daarvan gepraat nie, want blijkbaar is daar een baie groter hoeveelheid vrouwens wat aangerand is. Op verskillende maniere, die verskillende partijen gedurende die Afro-Boeroorlog. En dit was dramatisch vir die mense van die oomblik. Deur die jare daar baie mites ontstaan oor die Havenga verslag. Een van die mites was dat het een groot ondersoek was en dat president Steyn, dominee J.D. Kestell en generaal Hertzog die Havenga verslag of hierdie verslag wou gebruik om compensatie te kry na die oorlog, juist vir hierdie vrouwe. Dit het nooit gebeur nie. Ons het uiteindelik toestemming gekry om die Havenga verslag na al die dekades persoonlik onder oë te kry. En wat ons daar binne aantref, is om die minste te sê skokkend. Verklaring na handgeskrewe verklaring vertel dieselfde storie. Menseregte skendings teen vroue en kinders op die mees extreme maniere denkbaar en meer as wat enigeen van ons verwag het. Die weerlose vroue en kinders op die plase was veral 'n maklike teken vir die Engelse. Wat met haar en haar 10-jarige dogtertjie Talita gebeur het op die 22ste januari 1902. Daar is hierdie skokkende verhaal wat geskryf word. Johanna Christina Geldnuis. Sy het aan kommandant Alex Ross van die Vredekommando 'n verklaring by hom afgelê, waarin sy sê in januari 1902 op hulle plaas was daar 'n Britse patrollie gewees. Twee van hulle gryp my en sleep my na die slaapkamer, terwyl die derde een die dogtertjie se klere in die ander kamer van haar afskeer. Toe hy die dogtertjie nakend het, het hy al gemolesteer. Maar sy was te jong. Toe daar die ou soldaat wat haar dogter se klere afgeskeer het, haar, soos sy gesê het, onteer, verkrag. Hy los die dogtertjie en hy gryp my. Nadat hulle gedoen het wat hulle wou aan my, is hulle weg. Ons sal nooit met enige sekerheid kan sê hoeveel vrouens.
op hierdie manier oneer is om hulle woord te gebruik. Want hulle wou nie daar praat, en hulle sou nie daar praat. Dis vir hulle so vernederend. Enkele vrouens wat wel geklaar, wat spesifiek Britse soldate gesê het, hulle is die Britse soldate verkragt, is toe weer die Britse owerhede gevra, maar hulle moet nou sê, wie is dit? En dan staan hulle tot, dan moet hulle uitwys wat een dit is. Dan sit hulle vernederend, die moet hulle nou weer voor hierdie selle man staan, wat hulle verkragt het, en hulle het net besluit, hulle kan nie. En nou vir die groot vraag, was die Havinga-verslag doelbewustelijk weggesteek? En is daar saamgesmeer deur diegene in beheer om dit recht te kry? Hierdie verslag van Havinga is nooit ergens gebruik nie, want met die vredesonderhandelinge by Melrose Huis in mei 1902 is daar besluit op amnestie met 'n paar uitsonderings, op amnestie aan weerskante. En generaal Herzog, wat een doktersgraad en rechte gehad het, en een rechter was voor die oorlog, het waarschijnlijk besef, ons gaan nie met hierdie verslag ergens kom nie. Ons moet het nie openbaar maak nie. Die Havinga verslag is verberg, omdat het so 'n traumatiese incident was, want die ou mense, nou praat ek van mense van die era 1900 tot 1940, die het nog in lewe was na die kampe, wou nie oor praat nie, dit was 'n skamvlek. Daar was soveel vrouens wat aangerand is onsedelik, deur of deur soldate, meeloper, joiners, whatever het was, dat hulle wou nie gehad het, dit in het algemeen bekend word. Het is maar gefluister van plaashuis tot plaashuis, en die mense wat het geweet het, het maar stil gehou. En dit is waarom dit skande was en onder die loep gebeur is. Mense moet altyd ook onthou, na die aangebore oorlog was daar anders as na 1994 nie 'n waarheids- en versoeningskommissie nie. Daar was nie 'n meganisme vir die gemeenskap, vir Afrikaners, vir hierdie vroue wat hierdie ernstige vergrype beleef het, om hulle verhale te kon vertel nie. So in baie gevalle het hierdie verhale doodgewoon maar net in leers beland. Elke verklaring was beëdig deur een of twee mense, voor 'n landros. So het was amptelik, dit was bindend. So daar was, kon nie gestry word teen die leser om te sê dat dit nie gebeur nie. En dit was met ander woorde so feitlik dat dit kon tot 'n absolute wrijving gelei het tussen die mense wat die inligting kon bekom. Dit was nie net hoorsê nie, dit was feite in wat vasgevang was in die teenwoordigheid van getuies wat geteken het. Na die oorlog het diegene wie se lewe so drasties deur die gebeure verander is, die stukke probeer optel. Hierdie Bybelkie het behoort aan dan Betty Topper, wat in die konsentrasiekamp op Windburg geïnterneer is. Na die oorlog teruggekom plaas toe, plaas se naam Verdoenshoop. Die hele plaas was weg, dit was winter, onthou die eerste tweede week van Junie. Alles is weg en verbrand. Hulle kom terug op die plaas, hulle het geloop die laaste 30 myl, moeg. Hulle kom op die plaas aan, sê daar Bybelkie by haar gehad. Hulle stap op die werf rond, daar is niks oor nie, behalwe die ene begrafnisroosie, wat daar onder aan die tak, klou omlewe. Sy het hom gepluk, en in haar Bybel gepas. En hier is die roosie, wat sy gepas het in haar Bybel. En dit is seker my waardevolste besitting, in my museum wat ek het by Utrecht, om te dink dis al lewe wat daar was, en sy het gebeure. En hier het sy met die Bybel gepas. En dis waar ek om vandag nog steeds bewaar, verenig. Wat is 'n traditie, dat as 'n man oorlog toe gaan, 'n moeder of vrou, 'n aangesteekte kers by een van die vensters van haar huis se voorkamer plaas, en dit dan laat aanhou brand, totdat hy terugkeer. Kerslig kommunikeer met ons siele, dit spreek bo woorde. Dis die lig van hoop in die duisternis. Alhoewel tydens die Tweede Vryheidsoorlog daar kerse aangesteek was vir die manne wat oorlog moes voer, het niemand een aangesteek vir die duisende vroue en kinders wat hulle eie oorlog moes deurmaak in die Britse konsentrasiekampe nie. Hierdie program is vir hulle.
So, wat een mens met concentratiekampe moet onthou, ja, daar was baie sterftes, daar was intense vorme van leiding, daar was swak verzorging van die vrouwen en die kinders, maar dat was ook te wijten aan swak beplanning deur die Britse bevelvoerders. Die Britse militaire hele instelling was nie daarop gemik om een so groot aantal burgerlikes te verzorgen. En ek denk dit is maar meer achterloosigheid en swak administratie wat veroorzaak het dat so baie vrou en kinders dood is. Hulle het nie besef hoe een perd hulle opsal toe hulle die concentratiekampen begin het. Dis duidelik, dat meeste van die sterftes in die concentratiekampen gedurende die Anglo-Boere oorlog hoofsaaklik te wyte was aan die haaglike omstandighede wat daar geheers het. Toch word daar beweer dat meer sinistere faktore ook bygedra het tot die grootskaalse levensverlies. Hoeveel van hierdie sterftes was doelbewus deur die Engelse veroorsaak en kan die begrafplaas by Doornbult dalk meer lig werp op wat werkelijk in die kampe gebeur het? Die graf is nou allemaal numerisch in een rij. Maar van graf 998 tot 125 is die graf dus bykans tegen mekaar. En toe ek dit nou vind, was het in elk geval vir my baie komies en my verstand kon nie dit bybring het in een kapformasie. Die graf is grawe wat plus minus 3 kwart meter deursnee is, baie grens aan mekaar. Toe het ek vir die groep wat opgrawings kom doen het by die militaire deel van die begrafplaas, gevra doen een steekproef, terwyl hulle nie my help nie. Hulle sê daar leer hy graf, dus jy kan nie sommer net een oopgrawe, omdat jy graag wil weet wat gaan aan nie. En toe, een ochend, tydens een van Rina's besoek aan die begrafplaas, kom sy achter dat een van die grafte, graf 110, aan die een kant ingeval het. Een meerkat het gekom, een dag, en een gat gegrauw hier in die begrafplaas, toevallig in graf 110 of 110. En toe die graf oopmaak, toe word daar ontdek dat daar 4 persone in die graf is, maar net een op die register. Daar is graf 110 se rekord, so jy kan sien, Gesina van Sail, en 3 jaar oud. Dit is die enigste rekord in graf 110. Behalve vir die oorblijfsels van een 3-jarige dochterkie, was daar ook ander gebeentes in die graf, wat Rina na die Universiteit van Pretoria sou stuur vir die analisering daarvan. Ek het 9 beentjies gekry, van 9 maanden oud, 1,5 jaar, heel onder volwassene van plus minus 24 jaar oud. My vraag is, hoekom was daar 4 lyke of lykies in die graf? So wat het van hulle geword? Hoekom is hulle dood? Het iemand dit probeer wegsteek? Het iemand die dood probeer wegsteek? En dit is waar die geheim van graf 110 eintlik lê. Nou is die vraag, is daar iets rondom hierdie sterftes wat die Britte probeer wegsteek het? Die Britse dokters wat daardie tyd, dit is Oktober 1901, verantwoordelik was vir die behandeling van die inwoners van die concentratiekamp, het hierdie verslag geskryf dat daar ten spyte van arseen toediening nog steeds gesterf het. Wouter en Rina het 'n aantal arseen gifbotteltjies op die plaas gekry. Goed, hier is die voorbeelde van die gifbottels wat ontdek is. En toe het ons later, ek en Tannie Rina, hierdie ene ook gekry, die kleiner weergawe van die gifbottel. Not to be taken. En in die nacht kan jy voel, jy kan sien, hy is anders as ander bottels. Hier is hy glad, en hier het hy riffels, en daar staan not to be taken. Arseen is destijds gereeld deur die dokters en medisynemengsels gebruik, omdat hulle geglo dat het help met infeksies. Maar was dit ook misbruik? Of hulle dit toegedien het onder dokters voorskrif of op hulle eie, kan ek ervoor instaan nie. Ek dink toch dat die dokter dit sou voorgeskryf het in normale omstandighede vir gebruik vir siektes.
soos met die ander medikasie wat Warrington by die hospitaal opteek in daai tydperk voorsien het. Ek dink die kinders is vergiftig om eerstens omdat dit ongehuwde kinders was van boer en Brit. Dis my opinie. Die gif was beskikbaar, dit was gebruik, dit was deur ongekwalifiseerde mense gebruik, dis 'n geleentheid wat die Engelse kon gebruik het om van die kinders ontslaap. Dit is moontlik dat kinders doelbewus vergiftig is in die kampe deur die Engelse. Vooral deur hulle dokters, soos wat die histories loop van die pilletjie wat gegee is en binne minute het die kind gesterf met skuim om die mond. Dit word oral aangehaal in die boeke van Mag ons vergeet, helkampe enzovoorts wat geskryf is deur die vele vrouwens wat geskryf het oor die afgelope 100 jaar oor die kampe. Die verhale dat daar doelbewus vergiftiging in Boerendalkamp, die Oranje Rivierstasie kamp was, is totaal absurd. Waarom sou dit gebeur? Dit is moontlik dat individuele Tommies verachting vir hierdie mense het vir wie hulle moet oppas. Hulle wil huis toe gaan. Maar die dokumentasie is van so aard dat jy geen gevolgtrekking kan maak oor gif wat toevallig dalk daar is vir een of ander rede. Dit is baie moeilik vandag om dit te spekuleer. Was hulle doelbewus geteken? Ek persoonlik glo nie, wat ek wel dink, dit het baie te doen met swak gesondheidsorg en versorging van die vrouens en kinders in die kampe. Rina onderneem om ons die reuse kampterrein te gaan wys waar eens hulle kloktente gestaan het. In die middel van hulle uiterste ellende het die boervroue en kinders 'n mate van normaliteit probeer handhaaf. Ons het hier soek, 'n kind se arm man. Ons het 'n sinkie se alwaster, dis 'n klip wat uit die rivier uit aangedra word. Ons het 'n vrou se onderklere, belyne, daar's die hokkie wat daar aangehok het so. En dit was in die agterkant van die kledingstuk. Ons het 'n stopper van die oude kalambootel en 'n koppie se stek, 'n knop. Hy lyk soos 'n deurknop. Die betere voertuie, kapkarre, sy deure, het my daar nie gesluit. En nou net ons kondensmelkblik en in die handvatsel van die paraffinblik. Die impak vir Doringbaal konsentrasiekamp op my as persoon. Hy het my nie te ver af laat besef dat elke dag is nie te geleende dag, genade dag. En dit wat die besit, is nie jou eindom nie, is nie geleend. En dat jy die beste moet maak van elke dag wat jy het. In die sin, dat as hierdie mense deur hierdie omstandighede kon werk, hoekom kan ek nie ook? Dit is moontlik dat kinders doelbewus vergiftig is in kampe deur die Engels. Dit het nooit gebeur nie. Hoekom is die babas begrawe in daai graf sonder 'n rekord? Daar is enkele gevalle van verkrachtings wat vertel word. Daar is het achterna gesê die regering. Hulle wou dit nie openbaar maak. Die Avonga-verslag is definitief verberg vir die algemene publiek. Die Britse Ryk was op sy magtigste toe die Anglo-Boereoorlog op 11 Oktober 1899 uitgebreek het. Die hoofrede was onbetwistelik die ontdekking van goud in die twee onafhanklike boerenrepublieke van die Transvaal en Oranje Vrystaat. Maar die Britte was onkant betrap met die vernuf van die boere en 'n jarenlange bitter oorlog sou volg.
Meer en meer Britse troepen is ontbied naar die suidpunt van Afrika en uiteindelijk sou bykans 500.000 Britse troepen in die oorlog betrokken wees, met die boeren wat op hulle meeste ongeveer 55.000 manskappe in die veld gehad het. Die Britse bevelvoerder Lord Roberts moes 'n ander plan maak en uiteindelik sou sy verskroeide aardebeleid nie net lei tot die oorgawe van die boeren nie, maar ook tot heel wat geheime wat vandag nog begrawe lê. Vandag kyk ons terug na hierdie traumatiese tydperk in die Suid-Afrikaanse geskiedenis en vra die vraag of hierdie geheime doelbewus toegesmeer is en wat die redes daarvoor was. Wat is waarheid? Ons begin ons ondersoek kort voor Lord Roberts se besluit wat inderdaad 'n onuitwisbare impak sal hê. Toe Roberts nou Pretoria inneem op 5 Junie 1900, toe dog hy die oorlog is verby. Maar toe breek die guerrilla fase aan. 2 dae nadat Roberts Pretoria triomfantelik ingeneem het, slaan generaal de Wet by Rodebal en 2 ander stasies op die spoorlyn na Johannesburg toe. En buite uit die grootste krygsvoorraad wat in die hele oorlog gebuit is, wat by Rodewal opgehoop het omdat Roberts vinnig deurgesteek het na Pretoria. En toe besluit hy, nou gaan ek hierdie boere wys. En op 16 Junie 1900 vaardig hy 'n proklamasie uit waarin hy sê, as daar weer 'n aanval op die spoorlyn is, gaan die plaashuis naaste daaraan afgebrand word. En op 16 Junie 1900 begin die verskroeide aardebeleid. In die volgende paar maande het die boere steeds die Britse spoorwegroetes aangeval. En natuurlik was daar gevolge. Roberts is so gefrustreerd dat hy begin September, 2 September 1900, 'n verdere regulasie uitvaardig waarin hy sê, as daar weer 'n aanval op die spoorlyn is, sal alle plaashuise in 'n radius van 16 kilometer afgebrand word. En al die vee sal doodgemaak word of weggevoer word. En alle landerye sal afgebrand word. En so het Britse offisiere in die veld, nou soos hulle in Engels sal sê, randomly, het hulle eenvoudig die initiatief geneem of daar 'n aanval op die spoorlyn is of nie. Alle plaashuise is gesien as plekke waar boere gehuisves is en van voedsel voorsien is en het hulle daardie plaashuise afgebrand. Nico Moelman is 'n skrywer en leke historikus wat heel wat navorsing oor die Anglo-Boere oorlog en die vreedhede tydens hierdie tydperk gedoen het. Kyk, dit was vir Engels baie lekker om die meelopers te gebruik om die huis te plunder en dan met die buit uit te kom en te vat soos wat hulle wil en te gebruik soos wat hulle wil. Ek het persoonlik in my familie 'n geval waar die een oom baie wie was vir sy pype, hy het 'n klomp pype gehad in sy kombuis wat hy gerook het elke aand 'n ander pype en dit was so lekker gewees vir die joiner waar hy stadium daar by Heilbron om in te kom en die pype een vir een te breek en in die vuur te gooi en sê my oom vanavond voor daar rook die vuur jou pype en nie jy die vuur nie. Nico se boek Boogo speel tydens die tyd van die verskroeide aarde af en vertel die tragiese ware verhaal van Susan Nel wat toegekyk het hoe hul plaashuis afbrand voordat sy en haar man na die Windburgse konsentrasiekamp weggevoer is. Die boek is verwerk as toneelstuk en deur die legendariese aktrise Sandra Prinsloo opgevoer. Die volgende dag te staan ek en ma en Neelsie by 'n tentwaantjie waarop 'n paar van ons besittings gelaai is. En ons kyk hoe die kakies elke hoender tot die laaste ene met die bajonet doodsteek. Ons het gaans en hoendervere oor die hele werf. Ons hond staan en blaf aan 'n tou. Mag ons hom saamvat? Pwaah! Sommel net so. Nog een skaap kom uit die huis uit en hy gooi die laaste bietjie paraffien oor die drempel. En toe... En die pluim rook
al oor die huis, en oor die buitengebouwe, en oor die ganse Godverlate Vrystaat. In hierdie angswekkende tye, het selfs die feit dat jy besig was met die verpleging van gewondes, nie jou veiligheid gewaarborg nie. Lily Ruitenbach was 'n verpleegster van boerekant, wat buitenkant reeds op die plaas besoek en uitstrif in 'n plaaswoning verpleeg het. En hy het 4 vlae opgehad dat dit 'n hospitaal is. En die Engelse kolonne, die Remington Scouts, het daar aangedoen en 'n kaptein Boom het by die venster gestop. En op 'n afstand van 7 meter het hy 9 skote op Lily Ruitenbach geskiet waarvan 7 raak was. Die eerste skoot het deur haar nek gegaan. Hy was nie noodlottig nie. Sy het vooroor geval oor die man wat sy verpleeg het. Hy het sy magasin leeggemaak en haar geskiet. Een skoot is wang, dan deur haar arm en aan die kant van haar lyf. En die Engelsman wat dit aan haar gedoen het, niks het met hom gebeurd. En die ironie van die saak is, hy het 'n boermeisie getrou later. Hy het haar hier gelos, hy is Kanada toe, dink ek, hy was 'n Kanadees, teruggekom en toe het hy haar gevat Engeland toe en sy spore doodgeloop. En as ek my tong in die kies kan sê, dink ek, dalk het hom benoem vir die Victoria Kruis, maar hy het nie gekry nie, want hulle het oorleef. Nou het Roberts 2 probleme. Mense is dakloos, haweloos as gevolg van die afbrand van die huise, en generaal de Wet, hulle begin nou om die boere wat gehensop het, weer op te kommandeer, te mobiliseer om verder te veg. En toe het Roberts besef, hy moet die refugees, die hensoppers, beskerm, volgens sy proklamasie. Maar terselfde tyd het die afbrandings beteken dat daar hawelose vroue en kinders op die plase was. En so kom hy op die gedagte om refugee camps op te rig, wat hy genoem het refugee camps. Omdat hierdie hensoppers en joiners en vroue en kinders daar is, en ook die vroue en kinders wat haweloos was, wie se huise afgebrand was, en wie se mans en paars nog op kommando was, of krygsgevangenes, het hierdie twee groepe saam in hierdie refugee camps gekom. Byna 30.000 boereplase is uiteindelik tydens die verskroeide aardebeleid van Oom Roberts afgebrand. Feitlik almal. Duisende vroue en kinders is na die konsentrasiekampe gestuur, waarvan 45 vir boerevroue en kinders gereserveer was en 64 vir swart Suid-Afrikaners. Maar was daar 'n groter doel aan die kampe as met huisvesting vir haweloses en 'n toevlugsoord vir vlugtelinge? Konsentrasiekampe in die Anglo-Boereoorlog was 'n poging om die boere so ver te kry om wapen neer te lê om by hulle vroue en kinders te wees. In die kampe, konsentrasiekampe, het die Britte doelbewus boere meelopers gebruik, die joiners, om dissipline op 'n wrede manier uit te oefen. Hulle het byvoorbeeld water emmers omgestamp. Hulle het die kinders geslaan met sweepies. Hulle het selfs van hierdie seuns, wat volgens hulle nou kwaad gedoen het, sommer daar in die massa-rioolput ingestamp. So die Britte het die kampe gebruik uit en uit as 'n strafmaatreël om die kind te verneder wat sy pa in die oorlog was. Hy moes amper sy pa gehaat het, wat hy oorlog gemaak het dat die kind kan swaar kry. Een van die best bewaarde kampe uit hierdie tyd is die Oranje Rivier konsentrasiekamp, wat geleë is op die plaas Doornbult, naby Houtdam in die Noord-Kaap. Rina Wiet en haar man Lemmer het die plaas in 1994 gekoop, met geen idee dat die oorblyfsels van die kamp hier geleë is nie. Sedert die Wiets die kamp ontdek het, werk Rina onverpoos voort om die geheime van Doornbult te ontrafel. Doornbult is vir my spesiaal in die opsig dat dit lyk asof die mense gister daar was en hulle gaan môre weer terugkom. In die eerste plek en in die tweede plek is voel ek
dat ek is hier gestel om dit te probeer bewaar, soos wat ons is gekry het, ongeskonde te probeer laat. Vlieënier en radioomroeper Wouter Botus doen reeds die afgelope 12 jaar navorsing oor onverklaarde geheime en verskynsels van Suidelike Afrika. Wouter het te hore gekom van Doornbult en het reeds verskeie kere die plaas besoek in 'n poging om uit te vind wat die waarheid agter Suid-Afrika se besbewaarde konsentrasiekamp en die begrafplaas daar is. Toe ek by Doornbult aankom, toe ontmoet ek vir Tannie Rina Wiet wat die grond besit en wat alles weet van hierdie kamp. Sy het al die navorsing gedoen, boeke geskryf en sovoorts. En toe het sy my begin vertel van die kamp en die geskiedenis van die kamp en sovoorts. En dit het onmiddellik vir my 'n prentjie geskep van hier moet ander geheime wees. En ek het haar gepols vir nog inligting en nog inligting. En toe het ons op 'n paar geheime afgekom. En dit was wat gemaak het dat ek meer wou weet van hierdie kamp spesifiek. Dis 'n welbekende feit dat daar geweldige lyding in die Britse konsentrasiekampe tydens die Anglo-Boereoorlog was. Hulle laai vir my en vir ma van Niels op 'n hardgevriesde flinterbokseil. En by die kamp in Winburg, daai stinkende moddergat, moes ons die tent deel by die kloeters. De ma nader nie meer kon nie toe. Toe is ek by die kostafel gaan staan en wag vir kos, skreef vir kos. En as ek kom, is dit 'n min om van te leef en te veel om van dood te gaan. En Niels, jy begin hoes. En hoes. En hoes. En daar is nie meer medisyne nie. Daar is 3 ander kinders in die tent saam met hom. En saam met Niels, het hulle hulle laaste lewe uitgehoes. Van my mening was die lewe in die kamp geweldig hars. As jy na die klomp briewe terugvoering, wat ek direk van families gekry het, wie se voorgeslagte in die kamp was, moes dit baie erg gewees het, want hulle skryf in hulle briewe vir my dat die wind het so gewaai. Daar was net stof, sand en luise. En die wind het hulle heel dag in die tent vasgekeer gehou. As dit saans rustig raak, kon hulle iets verrig. En hulle het lofliedere gesing, ten spyte van. Omstandighede in die konsentrasiekamp was haglik geweest. Die groot probleem was dat daar nie voortdurende beplanning was nie. Nie eers van die begin af nie. En dat dit deur die militêre gehanteer is tot November 1901, toe die burgerlike regering van Lord Milner oorgeneem het. Jou voedselvoorsiening was besonder swak geweest. Swak gehalte voedsel, vleis met baaiers in. Tente was oor die algemeen oorbevolk, so daar was te veel mense om in 'n tent te bly. Mediese voorrade was daar nie. Mediese dokters en verpleegsters, die helfte is afgedank of het net eenvoudig gewaai. Hulle het natuurlik niks gehad om op te slaap nie, behalwe baie karige gebeddegoed, so hulle plat op die grond geslaap. Daar was nie 'n kundigheid hoe om die mediese pandemies van daardie tyd, maagkoors, masels, te hanteer nie. Daar was nie eintlik enige wat ons nou sal noem ablisie geriewe nie. Daar was nie warm water waar hulle kon bad of stort of so nie. Die toilette was in baie gevalle slote wat gegrawe is met planke daarboor waarvan af jy maar jou besigheid moet doen. Daar was ten minste 150,000 vroue en kinders in die konsentrasiekampe, wat ek maar sê aangehou en in 'n sekere sin opgesluit. By die Oorlogsmuseum in Bloemfontein wil Nico ons een van die uitstallings gaan wys. Ons is nou hierso in die kleursaal by die Vrouemonument in Bloemfontein. En ons het hier 'n baie besonderse voorwerp. Hier is 'n blousie wat verdra is deur Susanne Jacobs, 6 jaar oud.
Sy is op 'n kort afstand van 20 tree. Twee skote geskiet deur 'n Britse soldaat wat agterna geset. Hy het gedink sy wil ontsnap. Ons vra jou nou. Daar kan jy die twee gate sien waar die koels haar getref het. En sy het oorleef. In 1902 was die kampprediker in Betudi Dominee Lukhof geweest. En Dominee Lukhof het 'n boekie geskryf in die naam van Loons Endurance oor kamplewe. En so beskryf hy die incident. Mrs. Jacobs, 721. Little daughter was shot through stomach on their flight from England some 3 weeks ago, and the child died between life and death for days. Now she is quite well again. Two wonderful full words. Mijn heer, kijk hier. Sir, look here. And the mother wrote a little flannel vest before my eyes. The front part had two cruel ugly holes, one an inch, the other almost 2 length. The hole was though dipped in blood. Let me be dumb, words but do wicked. Ja, mijn heer, die hemd zal het bewaren als de grootste schat op aarde, om aan mijn kinders en kleinkinders te vermaken. En hier het ons het vandaag, 120 jaar later, waar het bewaar wordt voor die nageslag, dat hulle ook kan zien hoe erg was die Anglo-Boereoorlog geweest. Uiteindelijk zou 48.000 wit en zwart Suid-Afrikaners in die Engelse kampen sterf. Cijfers vir die swart kampe is onakkuraat, maar in die wit kampe het gemiddeld 247 uit elke 1000 mense gesterf, met 344 per 1000 vir die jaar geëindig Oktober 1901. Vroue en kinders was grotendeels die slagoffers. Een van die geheime wat ons hier ontdek het, is dat die omgewing het 'n geweldige invloed gehad op die kampe, soos in ander gebiede ook. Maar byvoorbeeld in hierdie omgewing as dit reën, en hierdie kamp is so in 'n pan geleë en dan begin die water opstoot en dit lê daar in die koue, dan moes daai vrouens in die tente met hulle bene in die water sit, op stoele en babas vashou deur die nag met die koue winde wat waai. Die winter van 1901 was 'n koue winter. Al die bronne sê so. Die winter van 1901 was ook 'n nat winter. En die vrouens en kinders het baie vriendelike kere het hulle in die kampe aangekom, was al klaar 'n bietjie siek. En siektes het versprei ongelooflik vinnig, want hierdie mense het op plase afgesonder gebly. Hulle het nie die weerstand, die natuurlike weerstand gehad teen siektes wat mense so gehad het wat gewoond was om naby mekaar te bly. En nou is hulle half ondervoed. Daar's veral te min groente gewees in hulle groente en vrugte. Het hulle net nie weerstand gehad nie. En dis hoekom daar so baie kinders dood is in die kampe. Jy weet wat baie min gesê word, daar's meer as 20% van die vroue en kinders in die konsentrasiekampe is dood. Dit is vergelijkbaar met hoeveel mense dood is in die nazi-konsentrasiekampe tydens die Tweede Wêreldoorlog. Baie van die konsentrasiekampe se leiding hang ook af van die kampkommandant. Irene self in Pretoria het in 1901 verskriklik baie sterftes gehad, amper 1300 kinders het gesterf. Maar die vrouens het gevra vir 'n ander kampkommandant en toe daar 'n ander kampkommandant kom, toe die sterfte syfer ook gedaal. So wat 'n mens met konsentrasiekampe moet onthou, ja, daar was baie sterftes. Daar was intense forme van lyding. Daar was swak versorging van die vroue en die kinders, maar dit was ook te wyte aan swak beplanning deur die Britse bevelvoerders. Die Britse militêre instelling was nie daarop gemik om 'n so groot aantal burgerlikes te versorg nie. En ek dink dit is maar meer agterloosigheid en swak administrasie wat veroorsaak het dat daar so baie vroue en kinders dood is. Hulle het nie besef hoe 'n perd hulle opsal toe hulle die konsentrasiekampe begin het. Dis duidelik dat meeste van die sterftes in die konsentrasiekampe gedurende die Anglo-Boereoorlog hoofsaaklik te wyte was aan die haaglike omstandighede wat daar geheers het. Toch word daar beweer dat meer sinistere faktore ook bygedra het tot die grootskaalse lewensverlies. Hoeveel van hierdie sterftes was doelbewus deur die Engelse veroorsaak en kan die begrafplaas by Doornbult dalk meer lig werp op wat werklik in die kampe gebeur het?
Die graf tussen allemaal numerisch in een rij. Maar van graf 998 tot 125 is die graf dus bijkans tegen mekaar. En toen ik dit nou vind, was het in elk geval voor mij baie komisch en mijn verstand kon niet dit bijbrengen het in een kapformatie. Die graf dus grawe, wat plus minus 3/4 meter deursnee is, behalwe grens aan mekaar. Toen weet ik voor die groep wat opgravings komt doen het bij die militaire deel van die begrafplaats, gevraagd doen een steekproef terwijl hulle nie my help het. Hulle sê daar leer hy graf, dus ek kan nie sommer net een opgrawe omdat jy graag wil weet wat gaan aan nie. En toe, een ochend, tijdens een van Rina's bezoek aan die begrafplaats, kom sy achter dat een van die grafte, graf 110, aan die een kant ingeval het. Een meerkat het gekom, een dag, en een gat gegrauw hier in die begrafplaas, toevallig in graf 110 of 110. En toe die graf oopmaak, toe word daar ontdek dat daar 4 persone in die graf is, maar net 1 op die register. Daar is graf 110 se rekord, as jy kan sien, Gesina van Sail, en 3 jaar oud. Dis die enigste rekord in graf 110. Behalve vir die oorblijfsels van 'n 3-jarige dogtertjie, was daar ook ander gebeentes in die graf, wat Rina na die Universiteit van Pretoria sou stuur vir die analisering daarvan. Ek het 9 beentjies gekry, van 9 maande oud, 1,5 jaar, weer onder 'n volwassene van plus minus 24 jaar oud. My vraag is, hoekom was daar 4 lyke of lykies in die graf? So wat het van hulle geword? Hoekom is hulle dood? Het iemand dit probeer wegsteek? Het iemand die dood probeer wegsteek? En dit is waar die geheim van graf 110 eintlik lê. Nou is die vraag, is daar iets rondom hierdie sterftes wat die Britte probeer wegsteek het? Die Britse dokters wat daardie tyd, dit is Oktober 1901, verantwoordelik was vir die behandeling van die inwoners van die konsentrasiekamp, het hierdie verslag geskryf dat daar tensbuite van arseen toediening nog steeds gesterf het. Wouter en Rina het 'n aantal arseen gifbotteltjies op die plaas gekry. Goed, hier is die voorbeelde van die gifbottels wat ontdek is. En toe het ons later, ek en Tannie Rina, hierdie ene ook gekry, die kleiner weergawe van die gifbottel. Not to be taken. En in die nacht kan jy voel, jy kan sien, hy is anders as ander bottels. Hier is hy glad, en hier het hy riffels, en daar staan not to be taken. Arseen is destijds gereeld deur die dokters in medisyne mengsels gebruik, omdat hulle geglo dat het help met infeksies. Maar was dit ook misbruik? Of hulle dit toegedien het onder dokters voorskrif of op hulle eie, kan ek ervoor instaan nie. Ek dink toch dat die dokter dit sou voorgeskryf het in normale omstandighede vir gebruik vir siektes. Soos met die ander medikasie wat Warrington by die hospitaal opteek in die tydperk voorsien het. Ek dink die kinders is vergiftig. Om eerstens omdat dit ongehuwde kinders was, van boer en Brit. Dis my opinie. Die gif was beskikbaar, dit was gebruik, dit was deur ongekwalifiseerde mense gebruik, dis 'n geleentheid wat die Engelse kon gebruik het om van die kinders ontslae te raak. Dit is moontlik dat kinders doelbewus vergiftig is in die kampe, deur die Engelse. Vooral deur hulle dokters, soos wat die histories loop van die pilletjie wat gegee is, en binne minute het die kind gesterf met skuim om die mond. Het word oorals aangehaal in die boeke van mag ons vergeet, helkampe enzovoorts wat geskryf is deur die vele vrouwens wat geskryf het oor die afgelope 100 jaar oor die kampe. Die verhale dat daar doelbewus vergiftiging in Boerendelkamp, die Oranje Rivierstasie kamp was, is totaal absurd. Waarom sou dit gebeur? Dit is moontlik dat individuele tommies
verachting vir hierdie mense het vir wie hulle moet oppas. Hulle wil huis toe gaan. Maar die dokumentasie is van so aard dat jy geen gevolgtrekking kan maak oor gif wat toevallig dalk daar is vir een of ander rede. Het is baie moeilik vandag om dit te spekuleer. Was hulle doelbewus geteken? Ek persoonlik glo nie, wat ek wel dink, dit het baie te doen met swak gesondheidsorg en versorging van die vrouens en kinders in die kampe. Rina onderneem om ons die reuse kampterrein te gaan wys waar eens hulle kloktente gestaan het. In die middel van hulle uiterste ellende het die boervroue en kinders 'n mate van normaliteit probeer handhaaf. Ons het hier soek. Ek ken sy arm man, ons het een sienkie, sy alwaster, dis een klip, wat hy die rivier uit ongedroe. Ons het een vrou, sy onderkleren, beline, daar is die hokkie, wat daar aangehok het, so. En dit was in die achterkant van die klerenstuk. Ons het een stopper, van die oude kalambotel en een koppie sy stek, een knop, een lyk soos een deurknop, die betere voertuie, kapkarre, sy deure, het met daar die gesluit en dan het ons kondensmelkblik en een handvatsel van een paraffinblik. Die inpak vir Doringbaan, concentratiekamp op my as persoon. Hy het my nie te verig laat besef dat elke dag is nie te geleende dag, genade dag. En dit wat hy besit, is nie jou eindom nie, is nie geleend. En dat hy die beste moet maak van elke dag wat hy het. In die sin, dat as hierdie mense deur hierdie omstandighede kon werk, hoekom kan ek nie ook? Daar is 'n tradisie, dat as 'n man oorlog toe gaan, 'n moeder of vrou, 'n aangesteekte kers by een van die vensters van haar huis se voorkamer plaas, en dit dan laat aanhou brand, totdat hy terugkeer. Kerslig kommunikeer met ons siele, dit spreek bo woorde. Is die lig van hoop in die duisternis. Alhoewel tydens die Tweede Vryheidsoorlog daar kersse aangesteek was vir die manne wat oorlog moes voer, het niemand een aangesteek vir die duisende vroue en kinders wat hulle eie oorlog moes deurmaak in die Britse konsentrasiekampe nie. Hierdie program is vir hulle.